Goeiemôre allemaal, hier vanuit Amazon Tauti waar dinge vanoggend redelijk deur mekaar verloop met rekenaars wat nie werk nie en internet wat nie altyd werk nie. Maar ons is betyds en ons is op lyn. En baie welkom vanoggend weer by ons oggendoordenking waar ons verder gaan met die profesie van Joël. Ons lees dieselfde gedeelte as gister waar ons gister gehoor het hoe dat die Heilige Gees uitgestort gaan word. Goeie nuus, want vir hierdie volk wat swaar tye het, het die Here uitkoms gegee. Lees vir oggend dieselfde gedeelte weer saam en ons gaan spesifiek fokus op die tweede gedeelte, die laaste twee verse, drie verse van dit wat ons gaan lees. Joël 2 vanaf vers 28. Wanneer dit alles gebeur het, sal ek my gees laat kom op al die mense. Julle seuns en julle dogters sal as profete optree. Julle ou mense sal drome droom, julle jong mans sal visioene sien. In daardie tyd sal ek my gees laat kom, selfs op die wat nie in aansien is nie. Ek sal tekens gee in die hemel en op die aarde, bloed, vuur en rookwolke. Die son sal donker word, die maan bloedrooi en dan sal die vreeslike dag van die Here kom. Elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Op Sionsberg en in Jerusalem sal daar uitkoms wees. So het die Here beloof. Die wat deur die Here geroep is, is by die wat gered is. Liefdes, volgend wil ek 'n vraag vra. Hoe lyk die wêreld waarin jy en ek leef? Hoe lyk die nuusberigte wat ons gister gesien het en eergister gesien het? Taxi's blokkeer die paaie. Vragmotors word aan die brand gesteek. Mense voel absoluut niks vir iemand anders se eiendom nie, maar mense voel ook niks vir iemand anders se lewe nie. Daar is 'n pandemie wat in hierdie wêreld amok maak. Bloed, vuur en rookwolke. In Suid-Afrika maar ook in die wêreld. En weet jy, Joël het daaroor geprofeteer. Die Here God het hierdie dinge voorspel. Die Here het gesê hierdie dinge gaan kom. Ook wanneer Petrus op Pinksterdag hierdie gedeelte van die profeet Joël aanhaal, ook dan raak hy dit aan. Ja, nadat die profesie van die uitstorting van die Heilige Gees deur Joël verkondig is, na hierdie pragtige dinge wat die Here God doen, kom die verskriklike dinge wat mense doen. In hierdie profesie kom Joël, dan sê hy, dit is die tekens voordat die groot dag van die Here kom. Ja, vanoggend se boodskap is bietjie harder as ander. Die Here het in vers 30 by monde van Joël kom sê, ek sal tekens gee in die hemel en op aarde. En dan dit wat daarna verduidelik word, begin hy by die tekens op die aarde. Bloed, vuur en rookwolke, ons het in vers 30 gelees. Volk staan op teen volk, koninkryk teen koninkryk. Mense val mekaar aan, mense maak mekaar dood, mense beroof mekaar. En dit terwyl die Here in sy wet die lewe van elke mens wil beskerm. Ons sien hierdie dinge in die wêreld. Ons sien opstande in die wêreld. Ons sien oorloë in die wêreld. Bloed, rook en rookwolke. Daarna kom Joël en hy vertel dit wat in die hemel gesien sal word. Die son sal verander in bloed en die maan in duisternis. Nou as ons teruggaan in die boek Joël, ons lees hoofstuk 2 vers 2, dan verstaan ons
hoe dat die son sal verander en die maan in duisternis. Want wanneer Joel die sprinkaanplaag beskryf, dan lees ons, dit is een dag van duisternis en donkerheid. Die swerm sprinkane het die son verduister. Die natuur gaan reageer op die dag van die Here. Maar ook rookwolke, die mense opstand, die mens se sondige natuur, gaan die lig van God verduister. Dit alles is tekens voor die groot dag van die Here, want die groot dag van die Here kom. Dit is tekens van skrik. Weereens, na die wonderlike daad van die uitstorting van die Heilige Gees, tekens van skrik. As ons kan sê, of julle sal kan sê, maar ons is 'n Nuwe Testamentiese kerk, geliefdes, Petrus haal hier die profesie van Joël so aan, maar Petrus gaan dan ook verder. En dit is die troos vir jou en my vandag. Petrus kom en hy sê, en elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Wie sal gered word? Elkeen wat die naam van die Here aanroep. Het gaan oor aanbidding. Het gaan oor die aanbidding van die almagtige Here God. En as ons na die woord gaan kyk, die Hebreeuse woord, die Griekse woord wat Petrus gebruik vir aanroep hier, beteken dit dieselfde as om 'n publieke erediens te hê, as om in die openbaar te aanbid en te verkondig. Ja, dit is so noodsaaklik dat jou en my aanbidding van die Here gehoor moet word. Ek sê nie daarmee, ons moet soos die fariseërs op die straathoeke gaan staan nie, nee, maar die mense, die wêreld moet weet. Die Here God word aanbid. Daar in die stryd, hier in die verduistering, hier in die elende van volk en land en wêreld, hier moet die Here aangeroep word. Jy en ek sien waar vandag sy elende is, op die strate, in die woonbuurte, op die platteland, op ons plase. Daar's dreigende armoede, daar's dreigende werkloosheid na hierdie pandemie. Dit is alles tekens van skrik. Maar is dit genoeg om ons weer terug te draai na die Here toe? Die Here roep mense. Die Here roep mense terug. En die vraag vir oggend is, wat is jou en my antwoord? Ons sien die tekens of gaan ons met oogklappe deur die lewe? Ons sien die tekens voor die groot dag van die Here, waar die Here sal kom. En in hierdie tekens kom sê hy vir jou en vir my, kom terug. Draai terug. En dan bid my. Kom ons bid saam. So liefdevolle God en Hemelvader, Here, vanoggend die openbaring uit u woord, vir ons 'n harde woord. 'N woord wat ons nie noodwendig wil hoor nie. Want ons wil toch so graag gepaai word, maar Here, ek kom vanmôre en ek kom bely dat ek nie altyd hierdie tekens verstaan nie. Dat ek nie altyd besef, dit gaan daaroor dat U ons terugroep na U toe, dat U sê, draai terug na my toe, bekering is daagliks. Ek wil vra Here, dat U my sal kom lei daarin. Kom gee dat ons elkeen sal omdraai na u en sal aanbid, dat die wêreld sal weet, u word aanbid, u word groot gemaak, want u is die enigste ewige God.
Here, nederigheid buig ons voor U. Nederigheid wanneer ons besef, ja, in hierdie moeilike tye, in hierdie stryd, is U genade soveel groter. U het U Seun gegee, U het die Heilige Gees aan ons gegee, sodat ons U kan aanbid, sodat die verhouding met U weer herstel kan word. Dankie Vader vir hierdie groot genade, dankie dat U ons kom roep, dat U ons by mekaar maak met alle windrigtings, en dat ons kan weet elk een wat U aanbid sal gered word. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Geliefde, as ons sing vanmorgen weer liedboek 464, waar ons die grootheid van die Here kom besing. Kom ons sing saam.
Geliefdes, mag elkeen van julle vandag 'n geseënde dag beleef. Ek wil sommer nou al sê, vrijdagochtend begin ons met 'n reeks oordenkings uit 1 Petrus uit. Ons gaan van vrijdag af by 1 Petrus stilstaan, ook 'n opwindende reeks, 'n diep reeks, waar die genade van die Here vir jou en my so groot voorop staan. Nog vir 2 oggende uit Joel, en dan van vrijdag af, kyk ons na 1 Petrus. Vanmôre oggend kan julle saam lees uit Joel 3 vers 1 tot 7, 1 tot 17, vanmôre oggend, maar ons sien mekaar dan om 6 uur môre oggend weer vir ons oordenking. Lekker dag.